Ek sal sê die belangrikheid van so 'n konferensie is om 'n klomp mense by mekaar te kry van die industrie, beide die landbou, buite die landbou, om planne te kan maak en te kan sien hoe ons positiwiteit in hierdie land van ons kan kry en om dinge te maak werk. Ek woon al redelik baie kongresse by Graan SA en Agri Noordwes kongresse by en dit is altyd interessant om te sien met wat se planne die mense vorendag kom en hoe ons kan dinge uitpraat met mekaar en van mekaar leer hoe om dinge vir ons te kan maak werk. Ek is baie positief oor wat vir ons voorlê in die landbou, vooral vir ons as jong boere ook. Ek is self betrokke by Agri Noordwes se jongboer as jongboer voorsitter en ek wil graag hê die jonger manne moet weet hulle moet positief raak oor landbou en ek is baie positief daaroor dat dinge in hierdie land gaan beter word vir ons en dat ons as boere saam met die regering van die dag kan hande vat en 'n positiewe beeld van ons boere in Suid-Afrika kan uitdra vorentoe.